Goeiedag, so julle kan sien die poskantoor is nou Parel Huguenotstasie se poskantoor in die Parel. Die poskantoor was nou 'n bestek van 'n paar jaar nou 100%. En net na die COVID toe die dinge uit orde het geraak. Staat het alles toegemaak en daarna toe vandaliseer die mens skielik die plek. Dis nou 'n plek wat ons briewe uitgesorteer was en dan wat hy hiervanaf gestuur na verskillende plekke toe. Jy kan sien hier's twee ingange. Ek is nie seker watter een, die linkerkant of die regterkant, of dit nou die blanke kant en die kleurling kant was nie, maar daar was mos destyds so in die ou apartheid tyd. Maar jy kan sien nou tot die venster op die tweede verdieping uitgehaal, die deure. Alles ten laaste 'n houtjie, 'n plank wat hulle kan kyk daar. En dit is die mense wat lang lere gehad. Ja, aan die oorkant kan hulle sien is besig om 'n vuil goed of 'n scrap bymekaar te maak. Ek dink dan koop die mense dit daar by hulle. Hy is alles deel van die poskantoor. Daar was die plek waar die kar ingetrek het en dan nou die kar en die pakkies en die pos wat daar vanaf verpak na die verskillende plekke toe. Kyk hoe dit mense is haglik. Wat maak die owerhede? Ons kan nie altyd vir 'n skuld gee nie. Maar iemand moet toegesien het dat daar sekuriteit gewees het. Hulle moet planne gehad om my plek byvoorbeeld nog te kan baie behoue gebly word. Hy is die stasie, die gaan ek onder deur die dijk weg. Kan julle weet, dit is dood, dood, dood. Ek dink as hier 2 of 3 treine op 'n dag kom, is dit baie. Daar is die spoor. Die een spoor word glad nie meer gebruik nie. Ek weet nie waar 'n mistake is of wat nie, maar ek kan as nie een haast kan sien hier genoot. Dit is die stasie wat ons aan 'n dag trein gevat het en dan Kaap toe gaan het, dan teruggekom het van alle windrigtings. Hier het gestop die Transkaroo. Daai kolletjies wat daar lê, mense. Daai is die sonnebok. Daai kolletjies. Want op elke kolletjie moet iemand gestaan het om te wag tot die trein kom. Kyk hoe lyk dit. Is hartseer, mense. Is hartseer. Hulle breek die plek af. Ek weet 'n paar jaar terug, hier wat ek nou wys, was 'n klomp jare terug in 87 kolletjie. Kyk hoe lyk die parking area, die taxi staan, daar is niks nie. Op daai lyntjie, mense, hy veld was huise gebou destyds. Hulle het dit genoem agterstasie. Kyk hoe lyk dit, daar is iemand dood. Iemand is hier oorlede want daar is 'n kruis vasgemaak met die draad. Kyk. Hè. Mense, ek weet nie. Ek weet nie waar toe gaan ons land nie. Al die plekke. Elke plek se staat, kyk hier so. Daar was 'n heining gewees. Tralie hekke, tralies wat daar vasgemaak het deur die munisipaliteit. Hy's afgesteel, mense. Af, kyk hier. Die kan is nou die ander kant waar die industrieel is. So 'n plekkie. Daar het ook huise gestaan. Destyds het daar huise gestaan. Daar is nog, omdat daar nog bewaring is. Verder gaan dit net chaoties. Kyk hoe lyk dit. Daar is die ou gebou daar wat sy Noord destyds die fireworks verkoop het. Daai geboukie. Daar was die gebou. Mense, ek weet nie, o julle, ek weet nie, hulle sê julle maar by julle maar jy moet maar bid. Kyk, hy plekkie is munisipaliteit se grond daar met 'n bewaringsgebied, maar kyk hoe lyk dit. Ons mense, wat het, is nie geworry nie. Die wat het, die breek af. Die wat het, lewe op hulle eie eilandjie. Kyk hoe lyk dit, mense. Ek hoop, ek gaan nog baie van die video's opsit. Kyk maar hoe lyk dit dan. Ons gesels weer de volgende video, né? Dis nou per ons kant.